as ek môre baie dankie vir die geleentheid om te sê om môre te kan wees. En ons glo ook vir môre dat ons wat die woord sê wat 2:3 teenwoordig is, daar is sy Gees teenwoordig. Daarom weet ons môre wat ons hier is, daar staan ons in teenwoordigheid, ons in teenwoordigheid van die lewende God. En ek wil vra dat ons ons eerste lied sing as ek stil word. Kom ons raak stil voor die Here. Julle is welkom om vanmôre in my teenwoordigheid te wees.
En dan gaan verder, die vijf gaan verder, en sê sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en om te dien. Het ons reeds alles gegee wat ons nodig het om vanmôre in sy teenwoordigheid te wees. Kom ons staan en sing ons die lied saam daarom. Net as 'n opdrag aan die Here.
En misschien weet jy van iemand wat vanmorgen die Here soek nou. Gaan lê by die kruis neer. Ons is in die vierde week van lijdenstyd, waar die kruis weer vir ons soveel waarde kry. Gaan lê by die kruis neer en vra die Here om vanmorgen gesond te maak. Kom ons gebruik dit 'n paar oomblikke. Onze God en onze Vader en onze mooie stoor aan voor u. En hier die kers is een boel aansteek vir hulle wat in nood is. Dan moet ons vanmorgen aan die voete kom neerlê. Here, u weet wat in nood is. U weet waar daar op siekte is. U weet dat van hulle wat u soveel nodig het, want die woord sê, u is alomteenwoordig. En die gedagtes oor ons is goeie gedagtes en die wil graag hierdie mense aanraak. Want dit is die wil, dit is om gesond wees, dit is om goed gaan met ons. Maar Here, soms loop die lewe pad met ons en dan gaan dit nie goed met ons. En ek wil vanmorgen kom en ek wil elkeen wat die nodig opdra aan U. Hier elke lidmaat in hierdie gemeente wat in hierdie week wat voor lê in die hospitaal moet gaan om geopereer te word, wil jy met hulle wees, wil jy hulle hand vat, jy wat ons al weet, jy is God. Jy wat soos Habakuk uitroep in die tyd van nood, waar is jy? En dan tot besef om, dat jy is daar, waar jy moet wees. En ek wil graag bid vanmorgen vir elkeen wat nood het en wat siek is, dat hulle sal besef, tussen al die vraag, dat u is daar, waar u moet wees. En met daar die vrede, en met daar die moed, kan ons nou vanmorgen die ander gee, en vraag dat u sal aanraak, en dat u sal elke behoefte sal voorzien, na die wil. Alles hierdie vraag ons in die naam van Jesus. Amen. Kom ons sing hierdie lied saam. Ek sien die heiland, aanskou die heiland, en kom ons raak stil, en ons so begin focus op die kruis, in hierdie tyd, wat van die heiland sit. Bestaan die kruisdood nie.
seuns van God nie. Het Jesus nie gesterf aan die kruis nie. So daai deel van die geskiedenis haal hulle uit. Maar wanneer ons vanmôre gaan stilstaan by die kruis, dan moet ons vir ons mekaar sê, maar wat beteken dit vir ons? Wat beteken dit wat Jesus gedoen aan die kruis? En soos ek sê, daar is elkeen beteken dit wat soms beteken het, maar vir my, as ek kyk na 2 Korintiërs 3, dan gaan dit so oor die storie van die kruis en wat gebeur het en wat Jesus kon doen het toe hy wel aan die kruis gesterf het. In 2 Korintiërs 3 vers 6 sê hy dat God het ons bekwaam gemaak om bedienaars van die nuwe verbond te wees. En as ons gister 'n bietjie gaan dink nou wat beteken hierdie skrifgedeelte? In die Ou Testament het God vir Moses geroep en het vir Moses die ou verbond gegee. En die van julle storie ken sê toe Moses van die berg af kom met sy gesig te helder geskyn. Maar nie die glans het verdwyn. Soos tyd aangegaan het, het die glans verdwyn. Dan moes Moses weer in die tent van die ontmoeting ingaan en wanneer hy God ontmoet het, het hy sy gesig weer begin skyn. Om later om hierdie skyn of hierdie skyn te hou, het hy 'n sluier gedra. So die mense het kon sien dat sy gesig die glans begin minder. Maar dis die ou verbond. Dis die ou wet. Maar toe Jesus aan die kruis kom sterf en toe gee, maak hy vir ons bedienaars van die nuwe verbond, die nuwe wet. Hierdie nuwe wet gee lewe. Hierdie nuwe verbond gee hoop. Hierdie nuwe verbond gee genade. Hierdie nuwe verbond is 'n verbond van liefde. En wanneer hy praat en sê, maar julle is die bedienaars van hierdie nuwe verbond. Dan wil hy vir ons kom sê, maar julle moet die kruis van Christus aan die wêreld gaan openbaar. Julle is die mense wat moet uitgaan. En Christus in die wêreld moet wees gevra, maar hoe kan ons dit doen? En hy antwoord vir ons, hy sê vir ons almal weerspieël die heilige, die heerlikheid van die Here. Want die sluier is van ons gesig weggeneem. Omdat ons bedieners is van hierdie nuwe verbond, is ons voet nie meer so, is ons nie meer bedek nie, is die sluier weggeneem. Hy sê ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Hy het vir ons die Gees gegee, deur sy sterwe aan die kruis, het hy vir ons die Gees gegee, die Gees wat binne ons is, verander ons en maak ons aan die beeld van Christus gelyk. En die heerlikheid wat Moses net tydelik beleef het, wat het hy wat ons tydelik geskyn op sy gesig was. Hierdie heerlikheid is binne ons en ons straal uit na die wêreld toe. En die wêreld kan Christus sien. En dis hoe ons geroep is. Dis hoe ons geroep is. Dis hoekom hy aan die kruis gesterf het. Dis hoekom hy Jesus ons die pad opgemaak het na die Vader toe, sodat ons in ons daaglikse wandel en ons lewe Christus kan uitstraal in die rigtingwysers kan wees na hoop toe. Rigtingwysers kan wees na genade. Rigtingwysers kan wees na God, ons Vader. Kom ons staan en sing ons hierdie lied, ons is almal hier te staan. Verheerlik in sy naam. Oh,
português. Tem uma época para mim. Como na Afrikaans te praat, waar ek beweeg, waar ek bedien, is my Portugees. En iemand wat vertaal, dat die lokale taal doen, dat is vir my vanmorgen lekker om dit in Afrikaans in ons eie taal te gaan praat. Dit is vir my vanmorgen lekker om in dienst te wees, om in dienst te wees, en saam te kon sing, en orde te kan ervaar. Soms vir my vertrouw kom, dit is het so belangrijk vir orde. Oor dat drie weke terug was, ons klein gemeente te besoek, nou hier is een gemeente wat die aanval was gebeur, ek sal net ook bietjie meer daarvan vertel, het hulle allemaal weggehardloop. Hulle het gevlug, het vir kilometers ver geloop van hulle om veiligheid te kom. En vir die jaren 2021 was hulle allemaal verspreid geweest, hulle was in vluchtelingkampen geweest, waar ze hulle gekry het op verskillende plekke. En daar so in die vluchtelingkampen, het hulle dan met skouwers geskier met ander gelowiges en ander kerke en ander denominasies en alle religies, goed is daar geleer. En met die tyd, deur 2021, en begin laas jaar, toe ek in einde 2021, wil besoek die morgen, toe ons met die kerk kom, dis alles toe. Die kerk is gesluit. Daar is niemand in die dorp nie. Maar deur genade toe begin terugkom, en ons kon nog weer begin die bande optel. Maar op ongeluk het ons van hier goed opgetel, en toe ons drie weke terug met die kerk gestop. Toe stop, hoor ons iets druk het. Want hulle het toen op die pad opgetel, twee van hierdie geraakbokse. Bokse wat te siek maak, die Jezus op een druk. Maar hy het raas. Dat is die ander woord, die skop en klop ek. En daar is ook die raas, en ek beduie vir hom, want ons hoor nie mekaar nie. Ek beduie vir hom, en ek toe stil raak, jy moet toe rustig, so kan ons die raas. Hy raak toe die draak toe, want hulle sit een beetje sachter. En die hoor ek, dat is eindelijk mooie muziek is, Swahili, christelike Swahili muziek wat hulle speel. Dit is eindelijk mooie muziek, dit is baie gewijd as jy dit as jy een beetje sachter speel. En so toe is die dienst aangegaan en die koor het gesing en ander het gesing en die is een moment in die dienst, dus toe draai hulle weer die aan. En nou het nie weet, die kerk is nie groot nie, dit is nie hierdie staal wat ons hier het in strijd. En dit kan ek sê dat die verhoog gaan pas en is nie so'n beetje oor aan die verhoog. Dit is klein. En toe daar ek gewoon nie om op sit, toe sê ek in die sy hier uit en dan het iets by die achterdeur uit. Ons rij samen, maar nou beweeg ons altijd samen met de politie of weer wat begeleiding. En die dacht, dat is die politie, maar dat ons maar lijkt heel te bewereerd dan denk ik. Dat ik verstaan nie, wat zijn nou hierdie kerk aan die, want ek weet hoeveel kerkmense is. Maar op die trek van die minister, toe sit sy ook ver in die pad. Weg van die gelaat, dan word daar toe te plaats. Ja, so dit is soos, en ek het maar later maar aangegaan en sê mense, so kan ons jou. Daar is een plek vir alles, maar hier so is een bilde plek vir dit nie. Ja, van soos, dit is wat ons beleef, dit is voor ons so lekker as om net in die kerk te wees kom, was dit lekker rustig, die Here kan aanbid, in sang, en sang met mede geloofers kan wees. Ek sit maar altyd in die voet op van die jonge, die kaart van die jonge, vir die vind wat ons nie ken nie, ons is sê dat 2001, nee, 2001 is ons in Mozambique, sê dat 2006 is ons in Kionga, so het antwoord op praat in die gemeente, lang geskiedenis is, lang verbinding met die sessingsdaas hier in Kionga gehad, en sê dat 2006 was ons daar gewees, en daar is die mense geblei en gewerk en uitgerik naar die mense doen. Nou, die mense wat vir Kionga so ongelooflik maak, of so anders maak, dit is een moslim mense groep, wat dan noem die Makwes. Nou die Makwes is een baie klein mense groep wat daar in die noorde omtrent waar die koninkie is omtrent waar die Makwes is, die laatste so bietjie meer syd van dit, maar nie veel meer syd nie. So is een baie klein mense groep wat daar in die noordkoste van Mozambiek is en baie die sendingorganisatie sal hulle nog steeds as onbereid bestemp om, hoewel hy voor ons nog so baie vertrek vir die ouders en ons al nie was gehoor dat Jesus die Seun van God is, dat Jesus gesterf het aan die kruis. En soos wat ek net nog mag sê, die grootste probleem vir die makwe mense is Jesus. Die grootste struikelblok is Jesus. Want hulle aanvaar nie dat Jesus die Seun van God is nie, hulle aanvaar nie dat Jesus gesterf het aan die kruis nie, hulle aanvaar nie dat Jesus God is nie. So dit is wat die grootste struikelblok.
En hoe werk jy met die mense wat Jesus nie aanvaar nie? Hulle aanvaar die Bybel, aanvaar die profete. Is so belangrik, hulle sal die Bybel stories aanvaar. Jy kan met hulle gesels. Maar die tyd wat ons daar was en met hulle verhouding gebou het, kon ons met hulle gesels en kon ons eerlik met hulle wees. Maar ongelukkig in 2021 se begin het ons gesê te gehoor in die nuus van die aanvaller, die islamitiese ekstremiste wat sê dat ons 17 besig is in die noordooste van Mosambik en besig is met aanvalle op verskillende plekke. En die ding het begin opbou in 2020 en 2021 te val ons dorp vir eerste keer dan. Ek het laas jaar so 'n bietjie gepraat oor sy wil nie weer uitbrei daaroor nie. Maar die mense het gevlug. Baie mense het hulle huise verloor, baie mense het hulle alles wat ons gehad het verloor. En laas jaar het ons teruggaan, toe kan ons teruggaan en begin kyk wat het gebeur. Hoe begin mense opstaan? Ons eerste keer daar kom in 2021 was nie verlies aan wêreldse goedes was vir ons erg geweest. Maar om die mense, die hooploosheid van die mense te kon sien en te ervaar wat ons het, was aan die hart gegryp. En so dankbaar dat die Here vir ons moontlik gemaak het om weer te kom teruggaan binne hierdie moeilike situasie. En soos wat in die dorp al beweeg sien, hierdie huis die hele dag en dit staan vir my so uit. Nou hier so handig by, is dit nie regtig iets naaks nie. Maar daar waar ons waar daar in daai tyd, moet ek hier so te daar waar ons nie staan nie. Is dit vir my so teken van 'n ou wat alles verloor, maar tog, uit dit wat hy verloor het, bou hy weer vir my. Jy moet weet, die mense wil nie daar sit huis nie, dit is nie vir hulle opsie nie. Hulle bou vir hulle klei en vir modder huis nie, en sit 'n grasdak op met blare, en die wat geld het, die wat oor tyd geld het, kan vir hulle sinkplate aanskaf en sit hulle vir hulle sinkplate. Nou dis al wat oorgebly het van die ou se huis nadat hulle sy huis afgebrand het. En hy vat daai sinkplate gevat en weer vir hom 'n plek gebou. En dit is 'n teken van hoop, dit is 'n teken van ons wil opstaan. Nou ons het in 2021 kos, het ons baie kos uitgedeel, nie so baie. Maar die einde van die 2021 het ek vir myself gesê, en ek het vir my vrou ook baie hard gesê, ons het nou klaar kos uitgedeel. Want dit is nie ons bediening om kos uit te deel, ons het nou klaar kos uitgedeel. Maar laas jaar het ons vragte kos uitgedeel. En wat dit is wat nodig was, ons het 'n ander gevat met 'n organisasie wat vir ons kos gegee het, en ons het hierdie kos in trokke aangery en gaan uit deel met die mense. Kospakkies gemaak, hulle het geplan kospakkies gemaak gewees, ons moet hierdie kospakkies gaan uitdeel. En in die proses het ons toe, dit is maar die mense wat by mekaar kom en dan word hulle wat ons moet geweldig goed beheer. Dit is nie beheer nie, dit is net chaos. So ons het ons sisteem waar die kos aan die een kant staan, soos hierso kan sien kos aan die een kant, die mense aan die ander kant. Ons heel eerste keer het ons gegaan het, het ons die mense rondom ons staan. Dis chaos. Want die probleem is altyd in die einde. Wanneer dit in die einde kom en daar is een of nie gewoonlik nie een of die paar ons wat sy naam nie op die lys is. En wat vroeger het sy naam ons op die lys gewees het, maar is nie op die lys en daai ons veroorsaak chaos, want daar is nog kos op die trok. So ons hierdie sisteem het, dit nou hierdie sisteem kom ons die kos uitdeel en ons kon deur kos uitdeel en kon ons 'n verskil maak in die mense se lewens. En ons beide van die dag het ons sonder gemaak en dis 'n baie lange ding wat die mense vra altyd vir ons, hoe groot is jy gespan? Wat is nou die kos wat die organisasie wat kos uitdeel en hierdie goeders doen, het groot span. So as jy sal sal ons binne dekker in en en dan het ons so 4 Mosambikers bestel het ons 330 ton kos uitgedeel. En die Here is ons so goed dat hierdie organisasie en hierdie kos ons geskenk het wat ons wel kon uitdeel en so kon hoop skep in die lewe van mense. Ons het hierdie is die gesondheidswerker op die grondreisie. Nou hierdie eise is baie hardloop en dit amper 'n lange baan was ook betrokke of hulle was deel van die uitreik wat nou is 'n 4 jaar hy gaan bou daarso. Nou die eise gesê het kry in die tyd is die aanval, maar hy was beskadig na die aanval tot ons het deur gestel ons alles gestel en ons kon die huis regmaak. In die proses het van die aanval het hulle die krediet prakties nie en ons gehoop dat ons kon begin het om die krediet te herstel. Ons het die drein skoon gemaak, maar ons het ook nog 'n bietjie opdraande kry om die kliniek herstel. Maar as ons nou terug gaan as hierdie geval, dan kan ons, is dit een van die eerste dinge wat ons graag wil gaan doen, is om die kliniek te herstel, so dit weer in die dorp kan wees. Ons het ook kontak gehad met die gemeente, wat ek net van vertel het, en moet hê waar hierdie mense wat gevlug het, en nou weer al terug is, ons moet weer met hulle kontak maak, en ons kan met hulle begin in pad stap, en ons besoek hulle gereeld, die jong man wat daar staan, is die maal,
Nou as dit sê mal op maar as gedelde land hy saam met ons vat ons in die honger kommer is die mal daar so met het gevoel hy is misschien heel klink ons kan begin een fok lei wat ons pak net en stap so dat hy kan oorvat by Moete en begin om daar jy met die op te bouw so kan daar ook vir hom bid dat die rom ook sal toer is die rom sal bewaar soos om nou staan en om stel om daar te wees en gaan besoek daar so. Nou ons het toos laas hy was het ons gesê een van die droom wat het was is om ons kleuterskool weer recht te maak, of ons kleuterskool klaar te maak. Ons begin 2018, ons begin met die kleuterskool, en 2019 het ons kon bouw, ons kon op die dak hoog te kom, maar met die 2020 bouw het ons eerste toegemaak, en toe begin hierdie insurgentie erger af, en ons kon net nie klaar te krijg, en dit is droom geweest, om laas jaar terug te gaan en die kleuterskool klaar te maak, want ons kon van klaar krijg. Ongelukkig kon ons dit doen nie, want daar was soveel aan het is, wat ons bezig gaan doen, en ons was al terug, ons middel januari terug gewees, en ons kon werk afgemaak met die kleuterskool klaar te maak, die regionale van die heren beskenking gekryd, ons kon klaar maak, en ons is nou terug in ons begin van die week maand, morgen begin ons weer terugrijd, begin april, wil ons weer met ons kleuterskool begin. Ons is teruggegaan met die visie, met die brandende geest om te gaan boodsteen, en deel van daar die loop is om te gaan bouw, om op te bouw, dit wat vervoes is, om weer op te bouw. En as het dankbaar in die hele volgens moeilijk maak, dat ons weer ons kleuterskool kan, dat hy nou nog klaar is, daar is toch nog werk, hy moet nog ver vullig, hy moet mooi woord siering was, maar ons gaan begin, ons het ons tafelkies weer gekoop, ons het stoelkies gekoop, ons het ons alles recht, die regionale van die heren, ons onder huis reis is weer terug, op die dag. So, as ons begin na rol, het ons herf ons bid, dat ons daar kan begin, en dat dit ook as een baking van hoop sal wees. Jy moet ook daar ons blijf om ons in gemeenschap toe. Die derde gedinkies wat ons in hierdie school gaan hee, is 30 moslim kinders. En dit is ongelooflike geleentheid wat ons het, om net in hierdie kinders leven te gaan bouw. En dit vraag ek hier erg ons op bid, dat ons hierdie geleentheid sal gebruik, tot jou van sy naam. Dan vraag mense vir ons andere, is dit veilig op ons? Hoe lyk dan die naam? Ons sien nog geweld, tekens van die aanval. Die aanval was in daar was begin van 2021, 2 jaar later, is daar nog steeds tekens van die aanval. Nog steeds gebouwe stinge, nog steeds mense wat zwaar gekryd, die dokter was geskiet in die voet gewees, in die been, en dat gevlug saam met haar paard, dat gevlug het is, en die vlug in kamp gewees, en dat die been behandel, maar die been kon nooit recht behandel. Want nou na 2 jaar werd die been nog steeds so. En dit is die realiteit van gezondheidszorg, ook in Mozambique. En ons die dokter in einde van laatste jaar het iemand daar weer op die dorp gesien en met ons contact gemaakt, wat ons het al gekry in 2021 toen die vluchtelingkamp was. En ons begin kyk of ons die kan een plan maak om die kind te kan uitvat, kyk maar toe, waar sy weer een specialist kan uit om haar been recht te maak. En ons komt tot op hier nog nie, maar die plan is daar, so ek vraag hier erg ons op het, dus in die kind sy leven ook een verskil kan maak. Jy weet, dit is die klein verskilletjes, dit is die klein hier en daar wat jy verskil maak, wat op einde een groot verskil maak. Tekens is al steeds daar, die kaart was aangeval tydens die aanval in 2021, die verandering is op omgang en dan aan gepakt te leg. Die ander voertuig wat jy sien is die Weermacht voertuig, want jy is uitgang, dan gaan ons met Weermacht begeleid en so ons kan nog nie vrylik rondbeweeg. Toe die situasie is nog maar baie vloeibaar. Toen slaat die leiders van ons op bid, die van ons op bid, ons te geleentheid om daar te wees, en ons wil daar wees, en ons voor die Heer met deze geest in ons hart gepraat om daar te wees. En die geleentheid is daar, maar ons recht die gebeden nodig, om een verskil te kan maak. Dit betekent daar baie frustrerend, en iewers hoor iemand van een aanval of iets wat gebeur, dan word ons kanseleer, ons door die kanselkans, wat ons daar ook al begrippe, dan word ons kanseleer, en ons heel nacht uitsit. Maar dit is alles deel van dit, van daar wees. Ons vraag hier erg van ons op bid, en ander bid, en baie dankie vir die gebede, baie dankie, dat die wel vir ons bid, baie dankie vir ons wel ondersteun, baie dankie vir ons wel, die gemeente geen om hier te kan wees. Ons waardeer het, gemeente stap al een lang pad saam met ons, en sonder julle kan ons nie dan wees nie, kan ons nie doen wat ons doen, en ons is die Heere dankbaar daarvoor. Ek wil graag net so een kort boodskapje met die deel, jy weet, jy is ook nie gepraat oor Mooses,
Maar ons ken ons Moses se geskiedenis begin toe hy babietjie was. En hoe die Here hom gered het uit daai situasie het en hoe hy Farao se huis oorgeraak het. En wat daar gebeur het, ken ons seker almal. Die storie van Moses, ek wil die hele storie voor vertel nie. Maar hy het Farao se huis oorgeraak en dit, want ons hierdie storie hoor van die begin af, dat dit was van Egipte dat die Israeliete was in gevangenskap gewees of hulle was slawe gewees. Hulle het gekom as vrye mense, maar hulle het slawe geraak. En dit was asof daar Moses se geboorte en dit het Moses se lewe vir ons hoop gee te sê, maar hierso is die redding vir die volk. Moses wat in die Farao se huis groot word, kan met die Farao praat en praat vir sy volk, maar sien hier dinge nie gebeur nie. En Moses besluit vir sy lewe. En in Genesis 4, of begin Genesis 3, is dit 40 jaar later dat ons weer vir Moses in die woestyn raak oor, waar hy besig is om sy skoonpaase sy disciplinatie op te pas. En hier terwijl Moses bezig is om sy skoonpaas een klein keer in die woestijn op te pas, en daar doen is die skielike bos wat brand, en hy stap nader en God begin om te praat. En die bos het in die Heere vraag betof met Moses. Op een directe manier, wil ek dit voor die enigheid van ons, as die Heere met ons op een directe manier praat, en dan van baie probleem op ons. Want die tijd is sikkel ons nu, om die stem van die Heere te hoor, is al die ander geraas. Van my keer voor so dat ek die Heer net sê, ok, kom ons vat ek op die koffie, en dis hoe dinge van hulle gaan werk. Partyke werk dit nie so nie, maar vir Moses was dit so gewees. En die Heer roep vir Moses, en hy sê vir Moses, jy moet teruggaan, want jy moet my volk uit die Egipte uit bevry. En natuurlijk soos Moses is, soos enige mens is, begin Moses met baie verskillende verskonings. Hoekom hy dit nie kan doen? Hoekom hy nie toegerus is om terug te gaan om die mense te gaan uit. En van sy verskonings is, Heer, maar ek kan nie so met praat nie, hoe gaan die mense vir my luister, ek kan vlug, as ek terug gaan, gaan die mense my doodmaak, oor my vinger. En so het altyd van ons, en ons die stem van die Heer, hoor, en ons hoor die Heer, roep ons, en wat in die Heer met ons praat, en wat in die Heer ons opdracht geef, het ons verskonings. Elkeen van ons het eeuwig vir ons verskonings. Want ons uithaal, sê Heer, maar ek kan nie. Ek kan nie dit doen nie. Ek kan nie preek nie. Ek kan nie evangeliseer nie. Ek kan nie mense oor die praat nie. Ek kan nie op die partij oor gaan van die koor en pas ek sal op die hoek van die straat en kan oor preek. En ek kan dit ook nie doen. En nou sê, maar ek kan nie versiekers bid nie. Ek kan nie by ons uitreis nie. Ons is aan elkaar, ek kan nie ken. En het hou vir ons so terug, soos ons Moses terughoud, en die Heer praat met Moses. En die Heer vraag om die eenvoudige vraag in Exodus 4 vers 2. Toe vraag die Heer vir hom, wat het jy nou aan? Eenvoudige vraag. Wat het jy nou aan? Moses antwoord toe, in Kiri. Die Heer sê vir hom, gooi die Kiri te grond, sê die Heer. Doe die grond, gooi word geslaan. En Moses daar van pad gegeen. Die Heer sê toe vir Moses, steek die hand uit en grijp om aan die sterk. En toe hy op die sterk grijp, dan word ek in die kiel. Nou, ons ken nie die story. Ons het in die somspoor geleer. Ons die prentjes gesien daarvan. Maar jy weet, want ons gaan stilstaan en met die stilgestaan en die vers grijp in die hand, wat het in die hand? Moses. En wanneer ons dink daar, toe Moses in Egypte was en die Farao se huis was, het hy heel waarskynlike staf gedra van Farao se huis en het gedra. En ons dink, dit is die tyd dat Moses die volk so bevry. Maar 40 jaar later stap hy met die tiere in sy hand, 'n staf wat met die skaap nie oppas. Eenvoudige staf, eenvoudige tiere. En die Here vra van wat het in jou hand? En sê hierdie tiere, dis al die tiere. En hier is die goeie tiere. En het word geslaan. Maar die story hou nie vir my op te gaan. Die oomblik toe die Heer vir hom sê, gryp hom aan die sterk en hy word weer 'n tiere, toe gee die Heer vir hom daardie staf terug. Daardie eenvoudige staf word toe 'n instrument, 'n werktuig in die hand van die Hemelse God. En hy sê vir Moses, wanneer jy met die volk gaan praat, en jy wys dit vir hulle, dan sal hulle jou glo, hulle gaan weet, jy kom vir my af. Jy weet dit,
later in vers 20 lees ons, toe met Moses sy goed gaan pak, en sy vrou en kinders by mekaar gekry, om hulle goed te vat, hy het sy vrou en kinders op die donkie laat ry, en dan sê hy, en die kiwi, wat God vir hom gegee, sal afvat. Hierdie eenvoudige staf, waarmee hy staf oppas, herde staf, het nou iets geword in sy hand, wat God vir hom gegee. Het is nie meer die eenvoudige kiwi, maar is die kiwi wat God vir hom gegee. En so in die geskiedenis sien ons, hoe Moses hierdie kiwi gebruik, een verskillende geleenthede, hoe hierdie kiwi wat God vir hom gegee, die Moses geproef, hoe hierdie kiwi vir wat God vir hom gegee, toe het hy hou, en hy bid vir sy volk, wat hy voor hom maak, hoe dit tot oorwinning lei, verskillende dinge. En ek wil vanmorgen net die eenvoudige boodskap by jy los, jy sê my, jy sê miskien, maar wat kan ek doen? Die Heer het al soveel keer met my gepraat, maar wat kan ek doen? Hoe kan ek iets doen? Ek het niks. Maar wanneer ons gaan stil sit, en ons kyk na ons talente wat God vir ons gegee, ons kyk na ons gawes wat God vir ons gegee, Paulus sê ons gawes wat hy vir ons gegee, om die gemeente op te bou, maar ons gebruik dit nie, want ek het nie die gawe om vir siekes te bid, so ek kan nie my gawe gebruik om in die deur te staan, om mense te verwelkom, want ek wil graag so gawe hê, soos Baartjie kan, ek kan nie preek soos die dominee, ek sal bid vir die dominee, dat hy gaan, dat hy preek, ek sal bid vir hom, maar die eenvoud, werk nie man, want die Heere soek ons gawes, hy soek ons talente, hy soek ons hulpbronne. Maar wat is met ons doen? Wat moet van ons kan dat ons doen? Dit is nou weer terug by my retreat geweest, wat hy vir ons leer die pad gevat het, jou bediening wat vir so belangrijk is, om het weer terug te geven. Wat is die ons? En wanneer ons hierdie vir terug in die Here, ons gaan, ons talent, ons hulpbronne, dit wat ons het, dan weet nie wat doen jy, hy gee het veel terug, hy gee het veel terug, want nou is het nie net een talent, nou is het nie net een gave, nou is het een kiwi van God, nou is het een gave van God, wat is dan gebruik, om die gemeenskap en gedoelings op te maken, wat is dan gebruik, om uit te brengen, na wereld op verwoord is, wat is dan gebruik, om verskil te maak in die levens van mense. Maar wat belangrijk is, is om die woord te gee. Is om te sê, Heere, dit het ek my hand in te sê vir. Alle mense dat misschien is niks, maar dit is vir my. En om het vir die Heere te gee, en dan te groe, dat hy het vir jou terug sal gee, so dat jy verskil kan maak in die wereld. Ons wat van die sending, van sending ons, dit is ons baie belangrijk om het aan mekaar te sê, ons is nie in die kerk vir onszelf nie. Ons is nie in die kerk om soms hier te kom, dit is baie lekker, dit is baie mooi, dit is baie goed, want ons het nodig als mens, ons ervaar het self, omdat ons nie daar kan deel heen, om lekker saam te kan sing, is het vir ons een leeftijd te doen. Het is nie hoe ons bestaan nie. Ons is hier om saam te sing, om gemeenskap van gelovig is dat God te teenwoordigheid kan kom, so dat hier vanaf kan uitgaan en een verskil kan kom in die wereld naar buiten kan. So dat ons draad van die boek kan wees, so dat ons verkondigings van nieuw verbond kan wees, so dat die wereld naar buiten kan, wat God so nodig het, wat die levende Christus so nodig het, in ons kan sien, en in ons kan hoop geef, aan die wereld wat vir ons gaan. Kom ons met saam, Heere, ons het vanmorgen vir my dan vir geleendheid wat ons het om vanmorgen met die vanmorgen te sê vanmorgen met die kan sê wie die is en wat die uitreik na ons as mens doen, want Heere, dit is die realiteit, die reik uit na ons as mens doen, dit gaan oor die, die skenk ons die genade, so dat ons dan in die wereld kan leef waar nie so moeilijk is. Heere, help ons om dit wat ons het aan die kerk af en terug te geef en te geloof en te vertrouw dat
U vir ons gaan gebruik. Here, wat 'n wonderlike voorreg is om deur U gebruik te word. Is om U diens te staan. Here, bid vir môre elke lidmaat wat hier sit en elke broer en suster wat hier sit en môre sê ja, ek het al gehoor Here. Ek het al ervaar Here om my gebruik op 'n spesifieke manier, maar ek op terug. En dat is al oorgee. En dat is al ervaar. Hoe jy dit teruggee. En hoe jy en hoe om of haar te brengen. Dank jy vir die liefde, dank jy vir die genade. Vraag alles in Jesus naam. Kom ons luister na die volgende lied. Terwijl ons die collecte opgeleid. Ik ga verder, ik is meer dan hier.
gebid van die vroeë kerk. En ek wil hierdie seën vir u uitspreek vanmôre. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou hand vas te hou. Die Here is agter jou om die bose te verslaan. Die hand van die Here is onder jou om jou te dra as jy swak is en om jou op te help as jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bo aan jou om jou te seën. Die Here is binne in jou, want hy lei jou deur sy gees. Die Here is vir jou. En jy moet mooi hoor, die Here is aan jou kant, want Jesus pleit vir jou. Die drie-enige God is by jou van nou af tot in ewigheid. Laat het zo weer.